Broers, ek dink ons kan maar begin. Die wat nou nog kom sal insluit. Baie welkom. Het is regtig aangenaam om hier te sien. Hier is nou 'n paar gesigte wat die vorige kere hier was en wat vanaand weer hier is waaruit ek nou was. Dat hulle die vorige keer ook goed gevind het en daarom weer gekom het. So welkom aan u en welkom aan die nuwe gesigte. En dan aan ons ouderlinge. Hier is vanaand nou 'n groot verteenwoordiging van ouderlinge. Dokter van Wyk, welkom. Ek hoef ons spreker nie aan u voor te stel nie. Dominee Colin Hertzog. Dit is altyd lekker om 'n kollega aan die woord te stel en te weet, jy hoef eintlik niks oor hom te sê nie. Hy was voorsitter van die Raad van Finansies, is hy nog steeds voorsitter daar ook op die kommissie. Een van die jong leiers, saam met Dr. Ingerer in die kerk wat nie net leiding gee nie, maar ek wil graag sê, dinamies leiding gee, wat besig is om te lees, wat lief is vir die kerk, wat bekommerd is oor die kerk. En wat nie net bekommerd is nie, maar wat soek, saam met 'n klomp ander na oplossings. So Colin, baie dankie. Hy is tans leraar in Middelburg Noord gemeente. Dit was indertyd baie lekker toe hy nog predikant in Zimbabwe was in Harare en daar te kom en hulle gasvryheid te geniet. Sedertdien het hy toe daar vertrek en sy gemeente hier in Suid-Afrika kom bedien met onderskeiding. En ons sien geweldig baie uit, Colin. Ek het jou nou 'n paar maal al gehoor. Ek wil nie voortvarend klink om te sê, ek dink ek weet hoe jou kop werk nie. En dit sal nou regtig 'n bietjie voorbarig wees. Maar dit wat ek dink ek weet, hou ek van. En ek sien verskriklik daarna uit om vanaand na jou te luister. Hy gaan self die tema, maar u die tema gesien op die brief wat u ontvang het. Dr. Ingerer? Christo, ek wil net die VBO-kode aankondig. Dis nou vir my. Dis nou baie lekker. Vir die ouderlinge, broers, julle ken die hele storie. Die VBO is die voortgesette bedieningsopleiding. Ons moet nou kort. Dit is vir my so interessant hoe die ding in die kerk verloop. 'n Klomp dominees is gewoon opgewonde. Hulle hou daarvan, hulle registreer, hulle kry hulle punte, hulle wil graag dit doen. Ek moes nou by ons ringsvergadering weer vir 'n dominee sê, man, want dis 'n senior dominee wat sê, nou wat gaan julle aan my doen as ek dit nou nie doen nie? Sê ek nie absoluut niks. Jy's te oud, dit kan hier aan jou gedoen word. So vaar in vrede, maar die hele bedoeling hiervan is om ook van die hervormde kerk predikant beroep 'n beroep moet statuur te maak, soos ander beroepe, want jy weet, wat is hierdie professionele PPS, nee? Ons kan nie daar registreer nie, geen voordeel nie. Ons hoop dat ons nou van daai gesprek aan die gang sal kry later. So dis waarvan ouderlinge, Dr. Ingerer nou praat en sê, nou het ons 'n kode en hulle gaan registreer en hulle kry punte vir vanaand. Hulle het 'n kode vir ouderlinge ook. Die kode is B69122. Dis 2 krediete werd. B69122. Dalk wil jy net weer terwyl van die ouderlinge gou sê, hoeveel krediete moet 'n hervormde dominee verdien om? Ja, 50 'n jaar. As hulle gewoon die VTT bywoon, die jaarlikse VTT, dan is al klaar 30 punte. Dit werk maar op 2 punt of 'n punt 'n uur wat bygewoon word. Kursus, lesing of wat ook al. So vanaand is 2 ure, dan is dit nou 2 punte. Sê net baie gou weer, ekskuus. B69122. Wat Andre, jy moet nie so seker wees vanaand is 2 ure. Maar wag, net kan 5 punte wees. Julle gaan skoor vanaand. Ek hou daarvan om elke keer, vergewe die van julle wat hom nou al gehoor het, ek kan ook nie meer onthou wat het ek waar al vertel nie, maar hierdie goed laat my altyd dink wat Colin nou doen van die tyd in die Boereoorlog toe die mense kollekte opgeneem het met die IOU's, want daar was net gewoon nie kontant nie, en dan gooi hulle IOU in die sakkie,
En afhangende van die preek was die hoeveelheid wat hulle ingooi op die papiertjie aangedui tot een Sondag dat een ou regtig niks gehad het nie en toe 'n papiertjie ingooi, you owe me £5. Vandag, Colin, jy moet nie daarvoor bang wees nie. Ons sal baie ou jou ingooi. Baie dankie. En ons jou vir koffie vat, Colin. Nou na die tyd, guys. Dankie Dominee Christo. Dominee Christo het gesê, ek soek na antwoorde in die kerk. Net ek vir julle slegte nuus, ek het dit nog nie gekry nie. So vanaand se poging is nie om antwoorde te gee nie. Vanaand is maar 'n poging om met julle te deel hoe my kop werk en hoe ek dink, in watter rigting ek dink ons antwoorde moet probeer vind wanneer dit oor befondsing gaan. Dankie dat julle hier is, dankie dat ons kan saamgesels. Julle moet enige tyd onderbreek en dan gesels ons met mekaar oor enige iets wat hier gesê word of wat op die skerm verskyn. Ek wil 'n paar opmerkings maak. Die eerste is, jy moet nou die konteks van hierdie aanbieding onthou. Die konteks is dat dit net een van die aanbiedinge is oor geloofsgerigte sorg vir gemeentes van die kerk. En dit is 'n tema wat aan die woord gestel is deur die HTK en wat dalk vir julle meer bekend is as die gemeentebegeleidingsprogram, waarvoor onder meer Dr. Frikkie Labeskagte en Dr. Ungre verantwoordelikheid aanvaar. So dit is deel van 'n program waarmee die kerk ook die moderamen probeer om gemeentes te begelei wat in vasgeloopte situasies is, of sommer net gemeentes in die algemeen te help om 'n tree vorentoe te gee. Nou vanaand se tema is 'n moeilike een, want dit gaan oor befondsing. En ek dink die verwagting is tipies wanneer ons oor befondsing praat, dat ons vir mekaar planne gee oor hoe om 'n bazaar te reël en hoe om 'n 4x4 dag te reël. En ek dink nie die volhoubaarheid van die kerk lê daarin dat ons mekaar daarmee gaan help nie, maar ek gaan 'n paar opmerkings daaroor maak. Voordat ek nou die eerste skyfie omblaai, wil ek nou net vir julle sê ek baie geïntimideer met Dr. Van Wyk wat vanaand hier aangekom het, Wouter. Wouter het een keer die opmerking gemaak dat party ouens nie PowerPoint presentations aanbied nie, maar PowerPoint presentations. Nou vanaand kan julle dalk sien as 'n PowerPoint presentation, want ek het baie inligting hier gelaai. Maar ek het vir 'n rede inligting gelaai. Dis omdat na so 'n aanbieding baie gemeentes of lidmate dikwels vir jou inligting vra. En ek het dit sommer klaar hierin verwerk, dan het hulle dit, dan hoef hulle nie spronge te maak van enkel woorde nie. Hulle kan redelik die strekking van die gesprek volg op die skyfies, maar ook terwille van die video wat gemaak word, want daar's dalk een ou wat inskakel van ver af oor 'n maand. En dan kan hy ook die strekking beter op die skerm volg. So, ek gaan nou begin met die aanbieding. Neem asseblief die vrymoedigheid om enige tyd te onderbreek en oor enige iets vra as jy wil. Die tema, soos wat ek sê, gaan oor befondsing. Hoe word die dienswerk van 'n gemeente befonds? Nou ek hoop julle kan help dat ons 'n antwoord daarop kry, want ek het nie 'n antwoord nie. Maar kom ons kyk of ons kan by mekaar uitkom wat 'n paar gedagtes betref. Die vraag is of befondsing nodig is. Is dit nodig dat ons daaroor gesels? En natuurlik, hoe gaan dit met gemeentes? En miskien moet ons net eers daar begin om vir mekaar te sê, hoe gaan dit met die gemeentes in die kerk? Ons het nou vandag die finansiële staat van die Raad van Finansies deurgewerk. Dit gaan goed met die synodale finansies. Hoe gaan dit met gemeentes in die kerk? En hier gaan nou 'n paar skyfies volg, waarmee party van julle dalk vertroud is, want party van hierdie skyfies is by die algemene kerkvergadering ook geflits, maar ek, terwille van die wat dit nie gesien het nie, herhaal dit maar hier. Hierdie kolomme hier sê van 2007 tot 2009 het die saamgestelde inkomste staat van die kerk, in ander woorde al die gemeentes in die kerk se inkomste saam en uitgawes saam, gegroei met die inkomste net meer as 9% en die uitgawes met net meer as 7%. Dis dan ideaal as dit so sou kon werk, want dit klop inflasie, die huidige inflasie, maar die inkomste is ook meer as die uitgawes. Maar in die 3 jaar daarna, van 10 tot 12, het die inkomste slegs met net so oor die 3% gegroei, en die uitgawes kan julle sien met net meer as 5% gegroei, en toe die volgende 3 jaar, tot by die verslaglewering by hierdie vorige algemene kerkvergadering, kan julle sien wat het met daai klommetjies gebeur. Inkomste 1,32% en uitgawes 1,45%. Dis lastig. So die vraag is, hoe gaan dit met gemeentes? As ons die welwese van gemeentes moet meet aan die inkomste staat, dan vertel hierdie 'n prentjie waarvan ons kennis moet doen.
En onderbreek gerus as jy wil onderbreek. Die skyfie hier is vir my die een wat meer kommerwekkend is. Want as 'n mens net na hierdie lyne kyk, dan lyk dit of daar 'n groei is in inkomste. Maar kyk 'n bietjie wat gebeur. Die gaping tussen inkomste en uitgawes is besig om kleiner te word. Nou moet julle net kennis daarvan neem dat hierdie 'n projeksie is. Ons kon die inkomste state tot 2006 beraam en hierdie is 'n moet ek sê ekstrapolering op grond van die inligting wat ons daar gekry het tot en met 2030, maar dit is 'n poging om te probeer sê teen die huidige tendens wat gaan in die kerk vorentoe gebeur. En nou kan julle sien, die inkomste gaan groei. Nou dit lyk belovend, maar die probleem is hierdie stippellyn is die inflasiekoers. So dit begin by 2012 teen 2016 het ons al daardie koopkrag verloor in die kerk. En as die tendens homself voortsit, is dit die koopkrag wat ons aan die einde gaan verloor. Met ander woorde, sê maar teen 2020 behoort ons 'n inkomste hê van so 400 miljoen rand, maar ons gaan hê van 250 miljoen rand. Dit is kommerwekkend, né? Want ek dink dit is een van die probleme wat ons moet aanspreek wanneer ons oor befondsing praat. Mense is geneig om wanneer hulle oor befondsing praat, hierdie jaar se begroting in ag te neem en nie 'n bietjie proaktief vorentoe in die toekoms in te dink of te werk nie. En daarom was dit vir my belangrik om na hierdie tipe diagramme te kyk. Hierso sien julle die druk wat daar op die lidmaattaal is. Ek wil nie te veel van dit wys nie. Julle ken hierdie skyfie. Dis wat gebeur het met ons lidmate en lidmaattaal en daar is enige van daai moontlikhede is wat in die toekoms kan realiseer. En as ons dan nou die verlies in lidmate sou in ag neem in hierdie ekstrapolering, en dit is wat ons sê die direkte ekstrapolering is, met ander woorde verwagting is op grond van die inligting wat ons het, maar ons neem net 50% van die verlies in die potensiële lidmaattal in ag, dan behoort die inkomste staat in daai rigting te beweeg, en as ons die volle 100% in ag neem, dan behoort die inkomste staat in daai rigting te beweeg. Maar al beweeg dit nie negatief nie, bly dit kommerwekkend omdat ons eenvoudig nie daai gaping daar het. Goed, daar nog vra enigiemand wat iets hieroor wil opmerk of wil vra? Kan ek voortgaan? Hierdie is net so vir interessantheid. Die koste van bediening bereken op grond van 23 gemeente se inkomste state, soos wat Dr. Piet Steenkamp in 2012 gedoen het. Ek het nou nie moeite gaan doen om dit weer die nuwe inligting te kry nie, want ek dink ons gaan baie dieselfde prentjie kry, sê dat in daardie 23 gemeente ongeveer 48% van 'n gemeente se uitgawes die bedieningskoste ten opsigte van die predikant is. Ons praat nie meer van standplaaskoste nie. Nee. So 48% en hier is al die ander kostes. So ek wys die skyfie om vir julle te sê daar is 'n groot uitdaging vir gemeentes is hoe hulle bediening gaan bly bekostig as ons hierdie koopkrag binne gemeentes dan nou as dit bly beperk word soos wat inflasie dit doen. Daar is ongetwyfeld groot druk op gemeentes en ek weet regtig nie hoe ons dit gaan aanspreek in die toekoms nie. En die mense wat langer as ek in die kerk is sal vir my kan sê of dit nie dalk die meeste druk is wat ons ervaar het in ons leeftyd nie. Ek is onseker daaroor, julle sal beter weet as ek. Maar ek dink die druk is aansienlik en ek dink ons is almal bewus daarvan. Die druk word ook gesien en dit moet ons maar weet in die welstand van predikante. André sal nou beter kan sê as ek, maar hoeveel in die moderamen en by die kommissie, hoeveel keer ons gesprek moet voer oor predikante wat moedeloos is, wat uitgebrand is, wat nie koers het nie, wat vroeg emeriteer ter wille van oorlewing en hoe dit ook al sê. So ons predikante kry swaar, die hoeveelheid predikante wat sonder volversorging hulle werk doen het van 300 volversorgde predikante, as my inligting reg is tot ongeveer 150 gedaal. Wouter, jy werk dan met daai almanak gegee. Ja, so ek is 'n bietjie meer as 150, maar dit is veilig onder die twee. Ek skat dis ernstig 160, 180. Ja, so dit is aansienlik, né? Die hoeveelheid volversorgde predikante. Maar ons sien dit ook in die koers waarteen nie verpligte bydraes afneem. Die ADV wat nie 'n verpligte bydra van gemeentes vra nie, maar wat doelwitstate uitreik, het die verlede jaar 48% van hulle inkomste gerealiseer, van hulle verwagte inkomste gerealiseer.
wat kommerwekkend is, maar dis daai diskresionêre geld. Ek het nog geld oor, wat kan ek daarmee maak? Dit raak al hoe minder en daarom met die ADV daardie net 48% van die inkomste gerealiseer of van die doelwitte gerealiseer, selfs met die bydrae aan die Bybelgenootskap. En dan, en dit is baie kommerwekkend en julle moet tog let dat julle gemeentes dit nie doen nie. Daar is verpligte bydraes, daardie wanbetalings neem toe en dit is ten opsigte van pensioen, LBS en ander verpligtinge. Julle weet nie hoeveel gemeentes net eenvoudig nie belasting oorbetaal nie. Dit mag nie gebeur nie. Dis 'n kriminele oortreding, dieselfde met die pensioenbydraes, né? Maar dit wys net hoeveel druk daar is, want die gemeentes is bewus daarvan. Maar dit is maar 'n manier om die dominee te bly bekostig en dan begin hulle op allerlei ander plekke sny. Dit is baie problematies. Goed. Moet die gemeentebegeleiding dus fokus op befondsing? Ek dink so. Ek dink nie daar's eers 'n kwessie oor nie, alhoewel ek nie daarvan seker is dat hierdie gesprek vanaand die antwoorde gaan skaf wat die kerk regtig nodig het. Die antwoorde lê op verskillende vlakke. Dit lê nie net ten opsigte van befondsing nie, maar die opdrag is befondsing, so kom ons probeer kyk. Die een rede hoekom ons hieraan aandag moet gee, het te doen met die predikante wat uitgebrand word. Die tweede een het te doen met toutrekkery in gemeentes. Ek is nou die dag moet ek by 'n gemeente gaan help om iets te fasiliteer waar die gemeente finansiëel bietjie vasgedraai is. En in 'n enkele paar jaar vandat dit met die gemeente finansiëel goed gegaan het tot die posisie waar hulle nou is, het al die verhoudinge in die gemeente versleg. Dis wat gebeur. As armoede by die voordeur instap, stap liefde by die agterdeur uit. En dit het onder meer die finansiële druk wat gemeentes beleef iets daarmee te doen, maar die belangrikste rede hoekom ons op befondsing moet fokus, het nie met dominees of gemeentes te doen nie. Dit het met woordverkondiging te doen. Woordverkondiging gaan altyd hulpbronne vra. En daarom is dit belangrik dat ons as kerk daaroor praat. Dis die eerste gedeeltetjie van die aanbieding waarmee ek net wil die agtergrond skets hoekom dit belangrik is om oor befondsing te praat. Hoe denk jy? Colin, dit is vir my interessant is so dat daar is talle gemeentes wat 'n hulppredikant is of bykomende predikant het. Ja. En dan kom die vraag, as ek dit sien is in die hervorming iewers in die media, dan kom die vraag altyd by my op en so daar is daardie gemeente werklik in 'n finansiële posisie om daardie addisionele predikant se traktamente te betaal. En die vraag wat ek nou eintlik wil vra nou is vandag, is daar enige kontrole van die algemene kerkkommissie se kant af om te kyk as daar so 'n situasie is waar 'n predikant nog 'n bykomende predikant of 'n hulppredikant van 'n beroep, dat hulle wel in daardie posisie is om daardie beroep te kan doen en dit gestand te kan doen op 'n finansiële basis. Ja. Ben, ek dink dis 'n belangrike vraag en ons moet dit vanaand vir mekaar sê. Die eerste vlak van kontrole lê by die kerkraad. Dit is mense wil nie van bo af besluite afdwing. So kerkrade, en dit is deel van my betoog vanaand, is dat ons moet eienaarskap aanvaar vir die bediening daar waar ons gemeente is. En wie moet eienaarskap aanvaar? Die leiers in 'n gemeente. En dit is onder meer die kerkraad. So kerkrade moet toesien dat hulle nie ooreenkomste aangaan of 'n bediening probeer bekostig wat hulle eenvoudig nie kan bekostig nie. Maar dan die tweede vlak is die ringskommissie, die ringsvergadering en die ringskommissie. En julle sou gesien het Willem Kok het te skrywe in die kommissie se verslag aan gemeentes gerig waarin hy vra dat ringskommissies regtig die eienaarskap aanvaar om met gemeentes in gesprek te tree wat dit nie sou kon bekostig. Maar dan is daar ook ander kontroles op synodale vlak en Dr. Van Wyk is onder meer verantwoordelik daarvoor om op synodale vlak dat beroepsbriewe of ooreenkomste met dominees op sy tafel beland om dit te evalueer en aanbeveling ten opsigte van dit te maak. Wouter, ek weet nie of jy iets daaroor wil sê. Ja, inderdaad. As die beroepsbriewe met ander woorde deur die kerkraad met die kennisname van die ringskommissie onder leiding van die konsulent van die beroepsvergadering plaas. Daai beroepsbriewe in die kantoor van die kommissie aankom. Dan sal meneer Piet Bekes die beroepsbrief deurgaan. Hy sal met ander woorde ook kyk na die inligting wat ons het oor die gemeente se finansiële posisie en hy sal uitwys as daar rooi ligte flikker. Nou uiteindelik wil ek sê weer eens, die kommissie
gaan nie maklik 'n ding stop. Maar hulle sal vir daai gemeente laat weet. Jy is besig om hier 'n roekelose kontrak aan te gaan. Want dis 'n diensnemingskontrak waaraan die kerkraad gebind is. Presies. So ons sal waarsku. As die gemeente dan vir ons sê, jong, ons het koneksies in allerlei myne en kabinetsale en so aan. En ons sal die geld kry, dan goed. Maar wat ons van julle state het, sê vir ons julle het 'n probleem. Gelukkig net nie Herdias van Swaars nie. Ja. Kan ek vir julle nog 'n stukkie inligting gee oor die gemeentes se situasie? Ons nou vandag by die Raad van Finansies daarvan kennis geneem. Gemeentes het 98 miljoen rand in kerkgeld vir kerkwerkstelsel belê. Die 28 miljoen rand het gekrimp in hierdie finansiële jaar en nou moet ek dit kontroleer, maar ek dink hier na 93 of 94 miljoen rand of 5 miljoen rand het dit gekrimp. En dit is omdat gemeentes onttrek uit kerkgeld uit om lopende koste te dien. Maar dit het nie net met 5 miljoen rand gekrimp nie, want die 98 miljoen moes 105 miljoen geword het. So dit het eintlik van 105 miljoen tot 94 miljoen gekrimp. Dit is sleg. Dieselfde met die organe van bystandse beleggings. Daar is ook, in ander woorde, eintlik is gemeentes op 'n manier besig om kapitaal te stroop om finansiëel te oorleef. Het gaan nie lekker met ons befondsing in ons gemeentes. Baie redes voor waarop ons nou ingaan en nou sal ek 'n paar terloops noem. Goed, kan ek voortgaan? Dankie. So, ons kyk hoe vinnig kan ons klaarmaak, dan kry julle net die helfte van die punt. Ek wil 'n paar goed op hierdie skyfie wys voor ek aangaan. Sien julle die twee mannetjies daarbo? Die regterkantste mannetjie het 'n plantjie in sy kop en die linkerkantste mannetjie het ratte in sy kop. Dit simboliseer vir my iets van 'n organiese manier van dink oor kerk, of sê maar 'n sistemiese benadering tot kerkwees, en in die mannetjie met die ratte iets van 'n organies, en die mannetjie met die ratte in sy kop iets van 'n meganiese manier van dink oor befondsing, of kom ons sê 'n lineêre manier van dink oor befondsing. En ek gaan vanaand heelwat hierna verwys na die twee mannetjies. Hierdie eerste klompie skyfies het 'n kruisie deur die ouetjie se kop wat 'n plantjie in sy kop het, want dit gaan nou maar eers net op 'n klomp meganiese moontlike antwoorde dui. Die volgende ding is, so ons gaan kyk na meganiese moontlikhede. Nou die lastigheid is, ek dink dit is deel van ons probleem, dat gemeentes juist die antwoorde soek in hierdie meganiese oplossings. Maar goed, kom ons kyk of dit so is. Julle moet maar help bepaal of dit so is of nie. As ons meganies begin vra, julle weet wat sê hulle, daar's net twee maniere om 'n begroting te laat klop. Jou inkomste moet meer en jou uitgawes moet minder. Dis tipies hoe ons meganies dink oor 'n begroting. Ons stel ons begroting op oor 'n tydperk van 'n jaar, inkomste moet verhoog. Hoe gaan ons dit doen? Deur allerlei projekte. Julle het meer kennis van al hierdie projekte as ek, en ek dink die verwagting wanneer 'n mens met gemeentes begin praat oor befondsing is dat ons hulle moet vertel wat se moontlike projekte is daar en hoe reël jy hierdie verskillende projekte. Maar ek dink nie dis die doel van hierdie gesprek nie. Jy kan gaan Google of by 'n kollega gaan aanklop wat 'n miljoen rand bazaar gereël kry. Hulle gaan veel beter kan leer as wat ek jou kan leer. Die punt is, dit is nie 'n uitgediende befondsingsmoontlikheid nie. Daar is gemeentes waar die potensiaal nog ontgin kan word, maar ek dink persoonlik, by die meeste van ons gemeentes is hierdie potensiaal tot in sy rooi gedruk. Daar's nie meer nog baie ruimte by baie gemeentes vir bazare en vleisprojekte en kosverkoping. Ek is gister by 'n kollega van ons wat in 'n medium grootte gemeente is. Terloops die mediaan gemeente in die kerk 240 beleidende lid. Die gemeente het waarskynlik so 450 beleidende lid. Die kollega sê vir my, hy is gedaan gereed aan visvangkompetisies en bazare en al die dinge. Want ons oorontgin waarskynlik hierdie potensiaal met die gevaar dat dit 'n fokus op inkomste in ons bediening plaas. Nou ja, en dat die kerk nie regtig by sy werk uitkom nie. Nog 'n moontlikheid om inkomste te verhoog is om deur ons eiendomme beter te benut, deur 'n besigheid daarin te bedryf of dit te verhuur of dienste daaruit te lewer of hoe ook al. En ek dink dis 'n baie belangrike bron
omdat ons dit het en dit 'n soort passiewe inkomste kan lewer. Daar is moontlik ruimte by heelwat gemeentes vir verbetering. En nog een is natuurlik om offergawes beter en meer noukeurig in te vorder. En debietorderstelsels is effektief hierin en ek dink dit is belangrik om met gemeentes te kommunikeer. Ons het soveel tegnologiese moontlikhede om met hulle te kommunikeer. Net om dankie te sê vir 'n debietorder wat deurgekom het. Maar volhoubaarheid gaan ook nie hier uiteindelik dink ek op 'n langtermyn verskil maak. Julle mag met my verskil, maar die potensiaal is ook uitgeput. Kom ek sê so, as die antwoord in meer offergawes gelê het, sou baie van ons hom al gevind het. Want ons dominees se versorging is in gedrang. As jou versorging in gedrang is en daar's 'n maklike antwoord daar, het ons hom al ontgin. Maar daar's nie maklike antwoord. Julle waarneming kan dalk met myne verskil, dalk kom dit ooreen, maar dit lyk vir my so 1/3 van ons kerk se lidmate dra baie getrou by en 1/3 dra ongereeld by en 1/3 dra nie by. En ek dink dis min of meer hoe dit is en ek dink ook tot die wederkoms toe seker sal wees. Tensy jy dit baie beter bestuur kry as wat baie van ons ander dit bestuur kry. Hier is vir my ook 'n passiewe moontlikheid en dit is dat ons beleggings noukeurig bestuur. 'n Gemeente met 'n belegging van R7 miljoen se geld is in die kerkgeld vir kerkwerkstelsel wat wonderlik is, maar dit verdien 'n opbrengs van 6.5% op hierdie stadium. Ek dink die kerkgeldstelsel is eerder ontwerp om tipiese daggeld beskikbaar te hê vir gemeentes wat kort onttrek. En die kerkorde laat toe dat hierdie gemeente sy geld teen 'n beter koers belê nadat hy die advies van die raad daaroor ingewin het. Kom ons sê die gemeente met sy R7 miljoen kan 'n 10% opbrengs kry in plaas van 'n 6.5% opbrengs kry. 'n Gedeeltetjie van die 7 miljoen steeds in kerkgeld hou wat hy dan op kort termyn onttrek terwyl hierdie ander oor 'n langer termyn belê is en hy hoër opbrengs aan die einde van die termyn lewer, dan die gemeente mos slim gewerk met sy belegging. So daar is hier en daar, maar watter gemeentes het 7 miljoen? Die meeste van ons gemeente se geld is in die kerkgeldstelsel want ons het hierdie onttrekkings op 'n korttermynbasis nodig. So daar's ook nie baie potensiaal nie. Ek dink Wouter, dit is as jy want onthou ek sê die helfte van my opbrengs moet terug in die belegging, anders stroop die kapitaal. Dan gaan daardie opbrengs van die addisionele opbrengs, seker 200.000 selfs meer. Wat net omdat jy dit slim belê het. Nou ek waardeer dit van hierdie spesifieke gemeente dat die gemeente sê, maar hulle wil die kerk graag ondersteun. Dis hoekom dit in die kerkgeldstelsel is. Maar julle sal onthou die algemene kerkvergadering het 'n besluit geneem wat sê, maak nie saak wat se belegging jy het, en dit kan selfs in eiendom wees. As jou belegging geldmark uitpresteer, gaan die kerk vra dat die 1% van dit wat hy uitpresteer aan die Raad van Finansies uitbetaal vir die fonds vir synodale dienslewering wat 'n fonds is wat vir die toekoms geskep is. So jy gaan nog steeds die kerk ondersteun. Al belê jy nie noodwendig in die kerkgeld vir kerkwerkstelsel. Maar beslis nie dit doen sonder die advies wat beskikbaar is dat ons seker maak dat jou belegging nie groot risiko's loop nie. Mag ek weer 'n vraag hê net vra op die punt. Die tipe van belegging wat die gemeentes maak en so voort daarso. My onbillike afleiding sou wees dat dit meerendeel op 'n vaste rentebasis belê word by banke en so voort daarso. Daar is daar, miskien kan ook weet jy vir ons antwoord. Is daar van die gemeentes wat beleggings byvoorbeeld in aandelemarkte eiendom het so voort daarso. En daar deur in die aandelemarkte belê en die aard van die saak is natuurlik 'n groot risikofaktor. Maar oor 'n lang termyn van 10 of 15 of 20 jaar is die opbrengs. Jy kan maar gaan kyk na die statistiek en die grafieke is van hy is altyd redelik is van opwaarts en so voort. Ja. Maar die vraag kom as jy kyk op die huidige oomblik is ek dink Absa Bank bied nou by huidige oomblik op 'n vaste termyn aan hulle belegging bied hulle 10.7% aan. Capitec Bank is dan doen 10.5% daaraan. En dan moet hy ook vir 'n vaste termyn van 3 jaar of langer moet dit gebind wees daar. Maar ek is net nieuwsgierig of daai tot hoe mate word die
ander tipe van beleggings, buiten vaste rente bedraande beleggings, die gemeentes beleggings in die wel te doen word. Ek is nie seker, ek weet nie of Wouter inligting daaroor het nie, maar ek is nie bewus van 'n gemeente wat in aandele buite die kerkgeldstelsel belê. Dis maar meeste vaste opbrengs wat op 'n bepaalde tydperk vasgemaak is. Maar ek is nie seker nie, ons weet nie van al die gemeentes se geld nie. Party wil nie dat ons daarvan weet. Ons het 'n waarskuwing. As 'n mens so geld belê, dan moet 'n mens bitter versigtig wees. Want in ons gemeentesgeval het dit gebeur dat daar 'n belegging gemaak is. En na 'n jaar kom ons agter, maar die persoon wat die belegging gedoen het een van die finansiële kommissielede se besonderhede gevat en dit op die persoon se naam belê om nou 'n beter koers te kry. En toe word die persoon in sy persoonlike hoedanigheid aangeslaan vir persoonlike ekstra belasting wat hy toe moes betaal op die opbrengs wat die gemeente gekry het. En ons het vir 3 jaar gesukkel om daardie belegging losgemaak te kry en dat die fout reggemaak moet word dat daar nuwe ERP3's uitgereik moes word om uiteindelik die foutiewe belegging reggestel te kry. Kom ons kyk, dit is hoekom die kerkorde sê, die Raad van Finansies se advies moet ingewin voordat beleggings elders gedoen word. Daar's ruimte daarvoor, maar dit bly riskant. En daar is heelwat gevalle waarvan Dominee Christus sal ook weet, want hy het vir jare op die raad gedien. Waarvan Dominee Christus sal weet, waar ons uiteindelik later moes gaan probeer regmaak wat verkeerd geloop. So dit is 'n regtig belangrike, moenie net sommer geld op enige plek sit. Praat met die Raad van Finansies, daar's beleggingskundiges, ons het 'n beleggingskomitee in die kerk, waarvan Dominee Dries Bekes die voorsitter is. Hy's kundig en sy span mense is kundig om advies te gee ten opsigte van beleggings. As jy tipiese daggeld nodig het, bly die kerkgeldstelsel jou veiligste opsie. Kry jou geld 24 uur inbetaal, die stelsel is baie veilig en liquid. Die ander ding wat ek wil sê is, ons moet daarom ook nou net realisties wees. Dis enkele gemeentes waarvan ons daar praat. Die meeste gemeentes het nie hierdie luukse wat ek genoem het, van die gemeente wat 7 miljoen rand. Dis regtig enkele gemeentes. Nee. Goed, kan ek voortgaan? Soos klaar hieroor praat. En dan natuurlik weer aansoek te doen vir subsidie, kan jy 'n bietjie aan jou inkomste werk, maar die fonds vir gemeenteopbou is besig om uit te faseer oor 'n tydperk van 3 jaar. So daar is ook nie meer baie fonds beskikbaar. So daar is baie bronne beskikbaar om leiding in hierdie geval te gee. En ek sou voorstel, as jy regtig wil raad hê om jou inkomste te verhoog, gaan gesels met 'n gemeente wat dit reg kry. Daai gemeente wat 'n goeie 4x4 dag gereël het, of met Henny van der Linde wat 'n pragtige karnaval elke jaar reël, wat hulle gemeente regtig 'n hupstoot gee. So daar is mense met wie jy kan gesels, maar hoor julle dat dit meganiese tipe antwoorde is van Iets wat ek beleef het is, my gemeente het maandeliks, partykeer 2 keer 'n maand fondsinsamelings gehou. Ons fondsinsamelings het nou gehalveer, omdat die mense by wie ons die fondsinsamelings gehou het ook nie meer, hulle kon net nie meer nie, want mense kon nie meer bekostig om na hulle geleenthede toe gegaan het nie. So, dit raak ook 'n moeilikheid, maar nou soos 'n vleisprojek en 'n 4x4 dag, 'n mens kort kapitaal om so iets te doen. Nou maar 'n gemeente soos myne wat letterlik van hand na mond leef, soos ons doen 'n fondsinsameling, dan het ons 'n klein bietjie geld oor om vir die fondsinsameling, vir die volgende fondsinsameling aankope te doen. Die res gaan dadelik om skuld te delg. Ons het sê net maar nie die kapitaal om enigstens een van daai ander goeders te doen nie. Wat staan ons? Ons het ook nie belegging nie, want ons het nie meer 'n gebou nie ensovoorts, want die ander ouens het nog steeds ons gebou. So wat staan 'n gemeente sê net maar soos myne te doen? Ek is nou versigtig om dit te sê, maar die fonds vir gemeenteopbou faseer uit oor 'n tydperk van 3 jaar. En gelyklopend faseer daar 'n fonds in wat ons eintlik nie 'n fonds nie, dis net 'n begrotingsitem wat ons noem die begrotingsitem vir strategiese bediening.
Nou die kommissie gaan besluit wat 'n strategiese bediening in die kerk. Maar moontlik interpreteer die kommissie dit so as om te sê, daar kan 'n 10 of 'n 50.000 rand voorgeskiet word op voorwaarde dit word terugbetaal oor 'n bepaalde tydperk, sodat sulke tipe geleenthede gefinansier kan word. Maar die kommissie gaan bepaal of hulle dit so interpreteer. Ek is nie seker daarvan dat hulle dit so gaan doen nie. Maar wie weet? Wouter. Ik wil 2 opmerkings maken. De eerste opmerking is, eindelijk vraagt Fanny nou vir jou om 'n mechanische oplossing te gee. En jy is eintlik besig om te sê, ons oplossings lê nie in mechanische manier van dink. Tweede opmerking sal wees, as ons 'n mechanische oplossing soek by wyse van fondsinsameling, nou is my stukkie ervaring, jy moet soos 'n besigheid klein begin en klein spronge maak. Daar's niemand wat kan begin en 'n ketting van parfuumwinkels reg oor Suid-Afrika open. En jy kan ook nie in 'n gemeente groot begin. So jy moet in jou omgewing, na gelang van jou gemeente, jou lidmate se omstandighede, iets identifiseer waarmee jy binne daai ruimte relatief te veel groot wat jy kan hanteer met jou behoorlike inkomste. As jy dit suksesvol aftrek, jy maak wins daarop, dan kan jy dit dalk volgende jaar 'n bietjie groter doen, 'n jaar daarna groot. Maar ek wil onmiddellik sê, jy weet, om te sê ons gaan nou 50.000 kry nog amper skrikkelik groter syfers, en dit gaan nou vir ons die basis gee om 'n groot ding te doen, dan moet ek vir jou sê, dis soos 'n besigheid wat sê, ja, ek het 'n briljante besigheidsidee. Al wat ek nodig het om sakke vol geld te maak, is ek soek net wagkapitaal vir R1 miljoen by die bank. Sterkte broer. Ek wil nog die bank sien wat dit vir jou gaan gee. Nee, dit is, jy is heeltemal reg. Dis hoekom ek dit met so glimlag sê. Dit is 'n tipiese meganiese oplossing en ek dink binne daai gemeente kan daar klein begin word. Jy is heeltemal reg. Hoe dit ook al sê, ek hoop aan die einde van die dalk meer antwoorde hê. Ons kan natuurlik ek het nou gesê inkomste vergroot, daar sê, maar dis meganies en meestal as moontlikhede reeds het. Ek dink ons is op dieselfde bladsy wat dit die potensiaal, kom ek sê so, daar's gemeentes wat wel 'n verskil in hulle inkomste kan maak deur hierop te fokus. Maar die potensiaal is baie uitgepunt en dit gaan nie die volhoubaarheid van die kerk op die lang termyn bly verseker. Maar my opinie, julle kan met my verskil, maar ek is van mening dat dit so is. Daar's natuurlik 'n tweede moontlikheid, verlaag uitgawes, hoe, dan vra wat is regtig nodig om kerk te wees, sommige salarisse miskien, wie weet, elektrisiteit, ek weet van 'n gemeente wat hulle elektrisiteit laat afsny. En hulle hou eredienste sonder elektrisiteit, hulle maak hulle tee op 'n gasstoofie, en hulle spaar 'n paar rand. Maar jou moontlikhede is ook hier uitgeput. Op 'n punt dan kan jy ook nie meer verder bespaar nie. Skaal die versorging vir die predikant af. Julle het net al daai skyfie gesien wat sê dat dit 48% uitgawe vir die 23 gemeentes is waarvan daar 'n steekproef gemaak is, maar dit is nie noodwendig die regte opsie nie, want die predikante behartig die bediening. Dit is nie so eenvoudig as om te dink die oplossing lê hierin. In sommige gevalle gaan, as ons dit as uitkoms probeer soek, die bediening in daardie gemeente of gemeenskap juis platval. As gemeentes wat op die predikant se versorging as 'n uitgawe sien wat lastig is, want eintlik is dit die potensiaal van die bediening is ingebou in baie opsigte in die persoon van die predikant. Dit is ook nie eensydig net sommer oplossing nie. En dan vra ek julle net mooi, as jy uitgawes wil verlaag, moenie dit met sinodale offergawes doen nie. Dit is so baie mooi versoekie van my kant. As dit vandag in die finansiële state moes sien dat ons sinodale offergawes verlede jaar met net meer as R400.000 nie gerealiseer het, en dan wat dit tekort was. En dit is omdat gemeentes dit nie kan bybring nie, maar dit is die laaste plek waar jy moet versny. Maar nee, kom ek sê die derde laaste plek, die laaste plek is by jou LBS en by jou pensioen, want daar gaan jy iewers in die hof staan. As jy in sinodale offergawe sny, gaan jy net in die blou kamer staan. Dis daarom nie so erg nie.
Iets hieroor, oor uitgawes. Colin, miskien net die opmerking maak om te sê, ja, jy kan op sekere uitgawes kan jy sny, jy gaan altyd met uitgawes vind, ek kan sny tot op 'n sekere punt, ek kan nie verder sny nie. Volgende ding wil ek maar net sê. As jy afskaal op die versorging van 'n predikant, dan moet jy ook verstaan, dis ongelukkig nie werklikheid, dat ons nie die enigste kerk in Afrika is. En dis nou vreeslik jammer om so dit te sê, maar op 'n manier is mense, soos hulle gewoond is om te kyk, wat bied checkers aan, en wat bied Pick n Pay aan, en wat bied Spar aan, kyk mense ook, hoe lyk die bediening in hierdie kerk, en hoe lyk die bediening in daai kerk, en in daai kerk. En as jy met ander woorde, in enige manier jou bediening sodanig afskaal, dat mense wat potensieel by jou kan inskakel, kan sê, weet jy, hier is nie elke sondag dieselfde predikant op die kans nie. Hier is nie katedrese in hierdie gemeente. Hier is nie Bybelstudie geleenthede nie, ensovoorts, ensovoorts. Maar daar is wel by die ander gemeente op die dorp van 'n ander kerk. Dan moet jy verstaan dat jy deur jou versorging, deur jou bediening af te skaal, is jy eintlik besig om dit onaantreklik te maak vir mense om deel te word van jou gemeente. Kom ons sê net, Wouter, ek stem saam. In beginsel dink ek is dit 100% reg. Dit is hoekom dit nie noodwendig die antwoord is. Kom ons sê net, jy kan die waarskynlikheid dat jy jou aantreklikheid gaan verlaag is groot. Maar dit is nie in alle gevalle so. Nee. Daar is tog ook gemeentes met nie voltydse bediening nie, wat aantreklik is, en wat regtig die dinamiese lidmaat het, wat kan aanvul dit wat die dominee nie meer kan aanvul nie. En op 'n manier, en dit is 'n gesprek vir 'n ander dag, en ek sê dit baie versigtig, is dominees ook nie meer altyd die beste ou in sekere omstandighede. Want postmoderne mense is versigtig vir gesagsfigure, hulle soek 'n stuk egtheid en eerlikheid in bediening, en identifiseer hulle die dominees nie altyd meer met dit nie. Ek moet nou mooi dink waar het ek dit nou gelees in die laaste week of 2. Ek dink dit was Dominee Christo wat dit gesê het in die artikel een narratief vir kerkwees. Sê hy, daar's baie mense wat al saamstem dat die kerk in die slegste posisie is om woordverkondiging vorentoe te neem. En dit gaan oor hierdie agterstand wat ons het ten opsigte van institusie, gesag. Jy hoor, so dit is nie noodwendig so dat die afskaal van 'n standplaas of 'n bediening tot gevolg gaan hê dat hy nie meer aantreklik is vir die wêreld. Die vraag is hoe daai ruimte gevul word, en is daar lidmate wat toegerus is en kapasiteit het om dit te doen. Maar dit is 'n ander dag se gesprek, maar dit is 'n baie moeilike gesprek. Inderdaad. Ons gaan later 'n bietjie weer by dit uitkom. Goed, so julle stem met my saam. Dis meganies en dikwels is moontlikhede hier ook uitgepunt. So die antwoorde kan nie op 'n meganiese vlak lê nie, alhoewel daar tog 'n bietjie waarde in lê, né? Deur inkomste te verhoog en uitgawes te beperk. Ek wil ons moet net vir 'n oomblik, hierdie is waarskynlik die beste meganiese moontlikheid van die 3 wat ek vanaand aanbied. En dit is dat ons beter begrotings moet leer opstel. En ek gaan dit so probeer stel. Ons moet asseblief probeer om oor 'n langer termyn as net 1 jaar te begroot. Daar's baie veranderlikes wat inspel op gemeente se vermoë om finansiëel te oorleef. En dit sluit al daai goed in: veroudering, vermindering, demografiese skuwe, instandhouding, skeidingspakkette, postmodernisme, sekularisasie en so aan. Ons sien in ons gemeentes bepaalde tendense. Elkeen van ons. Maar ons bly begroot vir 1 jaar. So ons kry nie geleentheid om in ons begroting hierdie tendens wat besig is om en wat ons duidelik sien en besig is om af te speel, om dit in ons begroting te verdiskonteer. En dan dink ons tipies net vir 1 jaar. En ons tree nie proaktief op ten opsigte van die befondsing van gemeentes nie. En ek gaan dit nou vir julle illustreer met 'n voorbeeld. En die ander ding is, ons moet ook ons begrotings beter kommunikeer deur onder meer die formaat en die taal
wat ons in ons begrotings besig. Maar dit kan dalk vaag wees, so kom ek illustreer dit. Dit is tipies hoe 'n gemeente se begroting lyk, alles aan die linkerkant van daai streep. My pleidooi is dat ons nie net vir 2017 begroot, maar dat wanneer ons begroot, en ek weet, jy gaan nie eksakte syfers sien, maar dit help jou tog om op 'n manier te beplan vir die toekoms. Ons wil so 'n paar jaar vooruit begroot, miskien selfs vir 'n 5 jaar periode, ons sien tog hierdie tendens. En ons weet tog waarvoor om te begroot. En dis wat hierdie begroting doen. Hy begroot vir 'n paar ekstra jare, maar die ander ding is om ook in die taal wat ons besig, ander taal te gebruik. Wat is 'n dominee se versorging anders as koste vir woordverkondiging of koste vir pastorale versorging? En wat is die diens van die orgel anders as sangbediening? Hoor julle, ons kommunikeer baie kliniese finansiële taal wanneer ons met gemeentes oor hulle bediening praat. En ek dink dit kan 'n effek hê op die manier waarop gemeentes dink oor hulle bydraes, as ons iets van ons begrotings op 'n ander manier kommunikeer. Kyk net eers, daar's R1 miljoen begroot vir offergawes vir 2017, daar's net soveel begroot vir 2018, want ons werk met 'n 2% verhoging, want dit is die tendens wat tans besig is om homself af te speel. Die oomblik as ons dit doen, dan weet ons al klaar in ons agterkoppe, maar vir 2018 gaan ons 'n plannetjie moet maak. Ons gaan of van ons uitgawes moet sny. Dit gee vir ons geleentheid om daarvoor te beplan, om die gesprek aan die gang te kry. Maar ons wag nie tot 28 Februarie 2018 voordat ons daai begroting goedkeur en beplan, en dan skrik ons mors dood en moet ons skielik noodmaatreëls tref. Daardie R70.000 weet ons moet ons in 2018 begroot, en ons gaan dit met 'n spesiale kosprojek doen, want hier gaan ons die orgel, die groot diens vir die orgel gee, want dit is deel van ons sangbediening. So, verstaan julle die argument hiervan? Daai R40.000 moet ons begin voorsien. Ons moet nou al vir mekaar sê, ons gaan in 2019 'n 4x4 dag of 'n ekstra projek moet reël, want ons offergawes voorsien ons gaan teen daai tyd daar te. En hierdie teen 2020 weet ons van die kragstasie se fase 1 gestaak word in die 5 fases waarin hy beëindig gaan word. Ons weet hierdie goed van ons gemeenskappe. En ons sien hierdie tendense in ons gemeentes, maar ons werk nie proaktief nie, ons beplan vir 1 enkele jaar. En dan sit ons dikwels met ons broek op ons knie. Goed, hierso is die groot orgeldiens, hierso is Dominee Gert se afskaling begin, soos ons reeds daar met hom ooreenkom, Dominee teen daai tyd verwag ons gaan dit begin gebeur, en soos wat ons hier verder gaan deurvoer. En die dominee is nie so in die moeilikheid en plat geslaan, omdat alles skielik oor 1 jaar begin gebeur. Maar dit vra 'n bietjie leierskap. Goed, iets hieroor. Ja. Ek wil net 'n opmerking hierso daar. Die gedagte kom by my nou op. Tot hoe mate word doelwitstelling in die gemeentes toegepas is vandag. Hoeveel gemeentes is daar wat sê, kyk, ons wil aan die einde van die jaar wil ons sekere dinge sal. Ten opsigte van die poging om gemeentebou te finansier of te bereik. En dit oor 'n lang termyn te doen, as jy verstaan, want ek kry werklik die indruk dat daar in die werklikheid baie min gemeentes is, wat op enige wyse hoegenaamd van doelwitstelling sal maak as hulle. Waarvoor bestaan die gemeente daar? Is dit net om vir elke Sondag die woordbediening te doen, woordverkondiging te doen as hulle daar? Of wat wil hulle bereik in die gemeenskap waarin hulle funksioneer, waar hulle gesetel bestaan? Want dit is de doelwitstelling is vir my 'n artikel wat saam met hierdie projeksie van jou. Kom ons gaan nou by dit uitkom. Dit gaan 'n bietjie oor visie, né? Ja. En ons gaan nou 'n bietjie daaraan aandag gee. Colin, ek dink die proaktiewe optrede baie belangrik. Ons werk nou met die konsep dat dit in 'n negatiewe omstandigheid plaasvind. En oor 'n gemeente wat in die moeilikheid gaan inloop. Maar as dit by ons het, ons sal begin praat, ek het so 'n paar jaar terug vir die ouens gesê, soos ek my voorberei vir aftrede, moet die gemeente hom ook voorberei vir aftrede, terwyl dit nou nog goed gaan.
om proaktief uiteindelik vir die gemeente op pensioenvoorsiening te maak en ons moet dan 'n ander taal bedieningsvoorsiening te maak. So die dag wanneer dit ons daar kom dat die gemeente se inkomste maar dieselfde is as die ou wat op pensioen gaan. En ek dink daai proaktiewe begeleiding moet ook vir gemeentes gegee word, dat die tyd wanneer dit met hulle goed gaan, hulle reeds al moet, kom ons noem dit nog pensioen vir die gemeente koop, in watter vorm ook al, om uiteindelik voorsiening te maak dat oor 10 of 15 jaar die gemeente dan nou 'n ouer gemeente gaan wees. Sy omgewing gaan 'n bietjie verander en hy kan nog steeds bediening bekostig deur al 10 jaar terug voorsiening gemaak het uit die geld gehad het om dit te doen. Ja. Ek dink ons het in die verlede altyd gewag tot 'n gemeente eers in moeilikheid is en dan ons begin planne maak. Ons het by die Raad van Finansies vergadering met Dani van der Walt vir ons geopen. En hy het 'n vreeslike op 'n treffende wyse geopen, Adrian, en deel van sy teks was Psalm 94 vers 8 tot 9. Gebruik tog julle verstand, julle wat so dom optree onder die volk, julle dwaase, wanneer wil julle dan verstandig word? Ons sien sekere tendense is besig om aan te speel. Maar ons begroot nie daarvoor nie, ons voorsien dit nie, ons begin nie met gesprekke nie. En uiteindelik is almal omkant geval. Die teenoorgestelde is natuurlik ook waar. Julle onthou met die dinamika van die grootte van gemeentes, dat die strategie sê, dat as jy sê maar in 'n pastorale grootte gemeente is en jy wil graag by 'n programgrootte gemeente uitkom, dat jy jou bediening inrig volgens 'n programgrootte gemeente, want onmiddellik groei die gemeente van self na daai grootte toe. So dit kan natuurlik 'n omgekeerde strategie ook wees. Jy sê vir jouself, maar hier is potensiaal vir groei in ons gemeente, hier is potensiaal vir instroom van jong mense in ons gemeente. En dan lyk hierdie prentjie natuurlik net andersom. So dit gaan nie net hieroor afskaal nie, maar ek dink dit is in die meeste gevalle waarskynlik die waarheid. Daai tref voorsiening, want dis waaroor dit gaan. En dit is wat Dani ook in die opening gesê het, dis ons sien goed, kom ons tref voorsien. Maar kom ons hou nie op om te glo dat God aan die werk is nie. Dis belangrik. Goed, kan ek aangaan? Julle sou nou saamstem, hierdie begroting kommunikeer die regte boodskap omdat dit bedieningstaal en nie finansiële taal kommunikeer nie. En hy's baie onvolledig. Ons kon baie ekstra goed hierby gesê. Dis nou maar net 'n voorbeeld. Dit help die gemeentes om voorsiening te tref. Dis eerlik oor veranderlikes, omdat dit oor 'n langer termyn beplan. Dit beperk onsekerhede en dek die tafel vir gesprekke ten opsigte van beplanning in die toekoms. Dis nou 'n stukkie meganiese hulpmiddel wat ek dink tog van waarde kan wees vir baie gemeentes, né? Goed, as julle gemaklik, kan ons voortgaan. Ons gaan nou na die volgende afdeling toe en dit is is daar 'n beter plan. Ek dink daar's 'n beter plan as ons die kruisie wegvat wat daar getrek was. Maar julle sien hierdie mannetjie staan ook nog sterk. So die volgende paar planne is miskien nog steeds meganies, maar daarom meer neig dit hier na die sistemiese denke, organiese denke kant toe. Maar dis waarskynlik nie meer so gewild, want ons dink meganies. Ons is tipies boere wat dink ons kan met 'n tang en 'n draad alles reg. En kyk, boere kan baie goed met 'n tang en 'n draad regmaak, maar baie goed kan hulle nie. Baie goed moet 'n mens op 'n ander manier dink. Maar die oomblik wanneer ons anders moet begin dink, dan word dit vir ons moeilik en daarom is die oplossings wat minder meganies is vir ons ook partykeer meer problematies. En hierdie paar oplossings wat ek nou skets is net 'n moontlike paar in hierdie rigting, maar kan dalk help. Ek weet nie, julle moet sê as daar iemand is wat nog iets wil sê of wil bydra. Kan ek aangaan? Julle verdien nou al die eerste klompie punte, hoor, die eerste uurse punte. Kom ons gaan. Ek lees dit by Jim Collins in hierdie boek Good to Great and the Social Sectors. En julle kan dit gerus aanskaf. Hy sê 'n klomp waardevolle goed en ek gaan net een of twee hiervan noem. Hy sê ons moet leer in die kerk, in diensleweringsorganisasies, om uitkomste te meet en nie inkomste en uitgawes. Ons is so geneig om inkomste en uitgawes te meet, ons spandeer ure daarin in kerkraadsvergaderings. Hy sê dit hoort by besighede, hulle meet inkomste en uitgawes, en dan haal hy hierdie aan. Hy sê for a business, financial returns are perfectly legitimate measure for performance. For a social sector organization, however, performance must be assessed relative to mission, not financial returns. Hy sê
julle verstaan die verskil tussen 'n uitgawe en 'n uitkoms. Hy sê meet uitkomste. Ek lees by maak tier. Ek weet nie hoe spreek dit uit nie. Tier, jy spel dit soos jy tier spel. Hy het Buffett en George Soros se beleggingsstrategieë met mekaar gaan vergelyk. En hy sê alhoewel daar baie verskille is daar ook baie ooreenkomste. En dan in hoofstuk 6 van die boek sê hy beide Warren Buffett en George Soros, en terloop George Soros is die 5ste rykste ou in die wêreld toe die boek geskryf is. En hy is ook 'n beleggingskundige. Hy maak sy geld met beleggings. Beide George Soros en Warren Buffett sê, you become what you measure. As dit waar is, en ons in ons gemeentes is geneig om inkomste en uitgawes te meet, is dit dan wat ons sal word. Mense wat inkomste en uitgawes bestuur. As dit waar is en ons is mense wat uitkomste meet, dan gaan ons dalk uitnemend word in ons uitkomste. En dit is Jim Collins se betoog. Hy sê the critical question is not how much money do we make per dollar of investment capital, but how effectively do we deliver on our mission and make a distinctive impact relative to our resources. En wat moeilik is in 'n dienslewerinsorganisasie is om die uitkomste te meet. Maar Jim Collins sê ons kan enige uitkoms meet. En hy gee voorbeelde onder meer van 'n simfonieorkes het gesê hoe meet ons uitkomste? En hulle het dit gemeet aan hoeveel uitnodigings hulle ontvang op ander plekke te gaan optree, hoeveel kaartjies hulle verkoop oor 'n bepaalde tyd. Wat kundiges se kritiek was waaraan hulle self onderwerp het. Hy sê enige uitkoms is meetbaar, maar ons is nie kreatief genoeg daarin om gemeentes se uitkomste te meet nie. Miskien het ons nie iets waaraan ons die uitkomste kan meet nie, want ons het dalk nie 'n bedieningsplan of 'n visie nie. En dan meet ons nie uitkomste nie en dan word ons wat ons is. Tipiese gemeentes wat die instituut probeer in stand hou, eerder as wat ons op 'n ander manier probeer kerk is. En hy sê wat dan gebeur is, as ons geneig is om uitkomste te meet, word ons uitnemend goed in dit wat ons doen. En wanneer ons uitnemend goed word daarin, volg daar groei, groter bydraes, betrokkenheid en sigbaarheid in die gemeenskap en word hierdie 'n sneeubal van sy eie. Dis nogal handig, né? En ek dink as 'n mens teruggaan na jou kerkraad toe en jy gaan vra, hoe meet ons uitkomste? Ek wil ietsie daaroor sê. Wanneer dit by uitkomste kom, is ons geneig om die dominee, wat ons doen by 'n ouderlinge vergadering, ons vra hoeveel huisbesoeke het jy gedoen, hoeveel eredienste het jy gelei, hoeveel dit het jy gedoen. Wat is dit? Dis inkomste, insette. Dis insette wat gelewer word. Dis nog steeds nie om uitkomste te meet nie. Die dominee lewer insette sodat daar uitkomste sal wees. Maar ons vra by die ouderlinge vergadering, vertel net vir ons wat se insette het jy gelewer. Hoor julle dit? Ons moet 'n bietjie fyner dink oor hierdie ding oor uitkomste. Nou ons moet ook nou versigtig wees. Daar was 'n ou op 'n stadium wat 'n kerk op wiele gehad het. Ek dink sy naam was Jannie. Weet julle van wie ek praat? Ek het al Kerk op wiele. Sy naam was Jannie, pastoor Jannie. Hy is miskien nog steeds aan die werk, ek weet nie. Ek weet hy het uitkomste gemeet aan hoeveel mense tot bekering gekom. Nou dis gevaarlik. Ons moet nou nie meet hoeveel ouens tot bekering kom nie, want hoe sou ons nou weet? Maar ons moet tog op 'n manier leer om uitkomste te meet. Natuurlik vra dit leierskap, né? Daarom sê Jim Collins ook, getting the right people on the bus is verskriklik belangrik. En ek wil nie nou uitbrei oor sy boek verder nie, julle kan dit gerus self lees. Wim het self gesê, ons is nogal vasgevall in autoritaire leierskap, terwyl ons fasiliterende leierskap nodig het, wat op sy beurt inklusiewe besluitneming bevorder. Ons gaan nie net sommer, jy gaan nie net môre by jou gemeente opdag en sê, nou moet ons begin uitkomste meet. Daar sekere prosesse, sekere insigte wat moet tuiskom, voordat ons dit gaan regkry. Maar ek dink hier begin ons 'n bietjie meer organies dink, en hierin lê daar waarskynlik 'n groter potensiaal.
as in eenvoudig net inkomste en uitkomste te vergoed. En dan sê Jim Collins, hulpbronne is inkomste wat uitkomste ondersteun. En ons moet anders dink oor hulpbronne. Hulpbronne is nie die geld wat geïn word nie. Hulpbronne is onder andere die gewillige mense met ontwikkelde vaardighede. Dit sal Andrei weet, hoeveel keer verwys ek daarna, ons kan nie net in die kerk predikante toerus nie. Ons moet lidmate bemagtig en toerus, om hierdie hulpbronne te word. Veral daar waar predikante minder voltyds in hulle gemeente werk. Herderkindmodel bevorder dit natuurlik nie, en indien uitkomste belangrik is in die bloot institusionele instandhouding, verander ons perspektief oor hulpbronne, en dan sluit dit dominees oop. Goed, is genoeg gesê oor hierdie skuif. Julle moet deelneem, ek is bang, dis 8 uur, ek is bang julle is al vaak. Is julle nog wakker? Kan ek aangaan? Hierdie is vir my 'n baie belangrike insig, hoor. Ons moet iets hiervan probeer onthou. Maar kom ons sê maar vir mekaar, dit is ook nog op 'n manier meganies en nie eg genoeg nie. As ons oogmerk befondsing is dit nog steeds nie eg genoeg. Ons wil nie uitkomste meet sodat ons beter befondsing kry. Ons wil uitkomste meet want ons doen die Here se werk. So hoor julle, ons moet dit goeie onderskeid tref. En dan natuurlik die vraag wat oom Benne nou gevra het is oor ons gemeente se visie. Ek sien baie gemeente bedieningsplanne is eintlik maar net daarop gefokus om instandhouding te doen. Dis regtig problematies. Ander gemeentes verstaan van 'n bedieningsplan nog steeds niks. Hulle stel 'n jaarprogram op en dan reken hulle dit is hulle bedieningsplan. 'n Bedieningsplan is meer as dit. En wat belangrik is om hier te sien dat 'n postmoderne samelewing nie geïnspireer word deur verpligtinge na te kom, deur hierdie tipiese instituute probeer in stand te hou. En ons gaan mooi dink oor dit, want befondsing volg op visie. As jy in jou gemeente 'n visie het en dit is 'n visie wat mense aanspreek en dit is 'n visie waarin mense voel dit is eg en deurleef en dit sluit aan by God se woord. En dit is nie gerig op ons nie, maar ook gerig op die wêreld en gerig op God se dienste. Dan kan dit ook die potensiaal ontgin om 'n bietjie befondsing voordele in te hou. Goed, het ons genoeg gesê hieroor. Reg hier. Volgende is natuurlik baie maniere om haal net eers daai weg om 'n bietjie aan jou gemeente se visie te werk. Baie van ons ken hierdie boek van Colin 12 Keys, gaan lees om baie goeie, kom ek sê net Frikkie het gesê ek moet 'n paar bronne noem terwille van julle om te gaan lees, maar ook terwille van die video is daar mense is by die huis wat inligting soek, gaan soek maar. By Colin, miskien by Malaniel se gemeentebou, maar ek kom af nou die dag op 2004 se VTT, waarin ons gemeentes geleer het hoe om te visioneer en 'n bedieningsplan daar te stel. En daar is 'n klomp handige inligting op bladsy 19 tot 22. Maar partykeer kan ons baie teoreties raak oor hierdie goed. En dan gebeur daar ook eintlik niks tussendeur al die teorie nie. En nou Jim Collins het in hierdie boek How to Create in the Social Sectors die volgende gesê, en miskien is dit genoeg om 'n proses net aan die gang te kry. Hy sê, vra 'n bietjie vir jouself en vir jou gemeente, what you are deeply passionate about. En as jy dit gedoen het, en jy kan sê, maar daar is iets waaroor ons gemeentes regtig sterk voel en wat in ons harte lê en wat vir ons belangrik is in ons gemeente, en Jim Collins gee 'n voorbeeld of 2 daarvan, dan gaan vra jy vir jouself, what you can be best in the world at. Hoe gaan ons die beste in ons omgewing word hierin? Hoor julle, dis uitkomsgerig. Nee. En as ons dit gedoen het, dan vra ons vir onsself, what drives your resource engine? Wat gaan hierdie passie ondersteun? En daar's nou 'n paar opmerkings daaroor wat ek nie nou wil ingaan op nie, dit gaan te lank vat. Maar hy sê, spandeer tyd aan hierdie resource engine, ook geld daarin en bou jou brand. Want hy sê, ons is baie swak met die bou van 'n brand. Ons sê, ons is
hervormde gemeente. Dis ons brand. Dis nie 'n slegte brand nie, moenie my verkeerd verstaan. Maar elke hervormde gemeente het iets unieks aan hom. En staan 'n spesifieke plekkie in 'n bepaalde gemeenskap voor. En wat is dit? En verstaan ons wat dit is? En sê ons vir ons mense wat dit is? Kommunikeer ons dit en probeer ons dit verder uitbou, meet ons die uitkomste daarvan, met die hoop dat die gemeenskap en die gemeente daardeur geïnspireer sal word. En dan begin jy maar weer van voor af as jy dan moet plaas. Goed, dit is ook vir my handig gewees, hierdie insig van Jim Collins om uitkomste te meet. Wil iemand daaroor iets sê of vra? Ek wil net ek sal nou vir jou kans geskies aandry. Collins onderskei ook tussen twee soorte van werkwyse. Die een is soos die jakkals wat hier sniffel, daar sniffel en maklik aandag afleibaar word. En nou is 'n grootste gevaar as jy daai sirkel van jou kyk is dat 'n mens nie by jou core business bly nie. Dan gebruik jy die beeld van die hedgehog. Ja, dis hierdie is die hedgehog. Die krimpvarkie wat so as daar 'n bedreiging kom net eenvoudig homself oprol en met sy core business aangaan. So die hedgehog beginsel is as op daai sirkel bly en jy bou daai goed uit wat daar staan, dan dink ek gaan jy uiteindelik bou en uiteindelik slaag in wat jy doen. Maar ouens gaan neig om baie keer te aandag afleibaar te word. Dis reg, André, hy noem in die boek uit 'n klomp gevalle ondersoek. Die ouens wat uitgestyg het tot uitnemendheid, is hierdie ouens wat hierdie krimpvarkie konsep verstaan. Hulle het gehou by dit wat hulle daarvoor is. Dis reg, en daai groot maatskappye wat dit nie gedoen het nie, hulle het uiteindelik gefout. Ja, dis reg. Maar ek is eintlik verleer vanaand want hierdie is te veel inligting om op een keer te hanteer. Hoor julle in elkeen van hierdie goed hoe om 'n begroting op te stel, hoe meet mens uitkomste, wat vra dit van leierskap? Dis 'n hele program op sy eie. Maar goed. Dis Wouter, wil jy nog iets gesê? Goed. Jy sal dit sien ek is een van daai boere met die tang en want ek verstaan nie. Nou die eerste skykie was ook 'n spel. Is dit? Wat is dit? Ja, Boniehoek, ek kan nie nou onthou nie. Maar ek daar Boniehoek regtig nie regtig kans die boek spel. Ja, so moet dit wees. Meganies, ja, dit julle sal stem, né? As ons bedoeling hiermee is, ons moet meer geld maak, dan is dit 'n meganiese ding. Dan is dit nie goed genoeg. En dit is waarvoor postmoderne mense so sensitief is hierdie egtheid en eerlikheid waarmee ons kerk moet wees. Dan kan ons natuurlik gaan inhoud gee aan Bybelse temas, dis ook 'n bietjie minder meganies. Ons kan vir onsself vra wat is rentmeterskap en ons kan reekse, Bybelstudiereekse en wat ook al rondom dit beplan. Ons kan vir onsself vra wat is die kerk? En Christus het in daai artikel gesê, gelowiges verstaan nie wat hulle as kerk is nie. Dit was vir my mooi die is nie. En hierdie teologiese vraag behoort aangespreek te word. En mense sê, hulle weet, jy gaan na jou huis toe terug, en jy gaan na jou werk toe, en jy gaan na jou kleinkinders toe, en die kerk is daar een kant. Ek is die kerk. Dit gaan oor eienaarskap, en as 'n mens daardie waarde by jou mense kan tuisbring, kan dit sekere effek hê op befondsing. En so die vraag is of gemeentes hierdie tipe goed verstaan en of dit aangespreek word. Maar selfs dit is meganies. Dis die probleem. As ons hierdie goed doen, omdat ons geld wil maak, dan is dit 'n meganiese instrument wat ons probeer gebruik. Dit is die lastigheid. En nou is ek van mening dat dit die tipe oplossings is waarna ons bly gryp. Want dit is wat ons gewoond is, en dit is wat ons ken. En dat die oplossing wat die beste potensiaal het om ons volhoubaarheid oor 'n lang termyn te bied waaroor ons nou gaan praat, die moeilike is, wat regtig vir leierskap vra. Ons gaan nou daarby uitkom. Jy's vreeslik stil en jy het soveel wyshede in jou. Ek is verstom. Waarom? Jy pols my nou. Ek dink die ding wat ons by gemeentes mis, is die bekruiping
van demografie. Ons kom nie weg daarvan af. En jy kan begroot soos jy wil. Ja. Dis 'n probleem. So ek weet nie of dat die oplossing in die organiese deel van jou aanbieding is. Ek weet ook nie. Kom ons kyk. Is daar 'n beter plan? Ek dink ons vorder. Maar ek weet nie of hierdie die plan is nie. Uiteindelik gaan elke geloofsgemeenskap vir homself hierdie antwoorde moet probeer gee. En ons gaan van die HTK se kant af en van die Boderaming se kant af en van ander oorde af moet probeer om met mekaar in gesprek te bly, na mekaar te luister en na mekaar te skuur. So wat is die moontlike beter plan? So jy sê kom ons probeer wegkom van die meganiese oplossings af. Kom ons probeer nou 'n bietjie sistemies dink. En ons sê die befondsing, die vraag oor befondsing moet sistemies bedink word, maar dis minder gewild. En dis baie tydrowend. Nou is ek die laaste ou wat oor sistemiese denke iets moet sê, want ek verstaan daarvan byna niks. Maar gelukkig is Dominee Christo hier, hy weet alles. En Andrei hy's fantasties skerp daarop. So hy gaan vir ons nou vertel presies hoe hierdie goed werk. Maar hoe dit ook al sê, omdat ek nie weet nie, het ek 2 goed gedoen. Ek het gaan lees wat sy nie gaan lees nie, sommer net rondgekyk op internet wat sy Pieter, ek dink Pieter Sens, ek hoop dis reg gespel Wouter. Dis op die internet so gespel, so wie weet. Maar hoe ook al, hy sê, systems thinking is a discipline for seeing wholes rather than parts, for seeing patterns of change rather than static snapshots, and for understanding the subtle interconnectedness that gives living systems their unique character. Vir julle, dit gaan hier oor die groter prent. Dit gaan daaroor dat as ons meganies dink, dan sien ons hierdie onderdele. Ons sien in hierdie aanbieding tot hier toe sien ons, wag, daar's 'n paar rand se moontlikheid in 'n bazaar en 'n paar rand sin by uitgawe hier sny en 'n paar rand sin daar. Nou maar so wat doen ons? Ons sien hierdie onderdele. En om sistemies te dink sê sisteemdenke sê kom ons kyk 'n bietjie na hierdie groter geheel en ons vra watter invloede op hierdie sisteem besig is om in te speel. En nou wil ek vir julle die volgende videoetjie speel wat eintlik ontwerp is vir 'n mediese omgewing, maar ek dink ons kan baie daaruit leer. Ek kyk maar, dis so 4-5 minute. Systems thinking, a way to maximize program effectiveness. Systems thinking. Maybe you've heard of it, are doing it, or you've heard that you should be doing it. What is it, and what does it mean for the senior manager? Let's start by looking at what a system is. A system is any kind of entity that is made up of parts that interact. Together, these parts and their interconnections create a whole, which in turn produces some kind of result. Using a systems perspective is important because it helps us to better understand what helps or hinders the success of health interventions. Here's an example. Meet Suzanne. Suzanne is a senior manager in a large regional health organization. The high rate of obesity is an issue in her community, and she's been mandated to address this problem. Her first instinct is to develop a program to get more people active. But what is realistic to expect from this approach? Systems thinkers believe that viewing a program like this, apart, in isolation of the larger system within which it operates, the whole, tends to ignore other aspects that might influence its potential for impact. Why? Research tells us that obesity is the result of a combination of many physiological, psychological, social, environmental, and economic factors that all interact with one another. For example, at the individual level, there are issues such as human physiology, exercise habits, food choices, and one's occupation. But beyond the individual, there are other factors at play, such as the local built environment, quick and easy access to junk food, and larger food industry practices, such as trends in portion sizes, sugar, and fat content. The interaction of all these influences make obesity the product of what we call a complex system. If Suzanne were to use a systems approach, she would realize that relying on simple linear cause and effect solutions for one program
would ignore those interactions and likely fail. While Suzanne's staff at the program level have a tendency to think only within the boundaries of their program, senior managers and planners like Suzanne are in a unique position to do what systems thinkers call zooming out. Zooming out considers how other aspects outside of a program's traditional boundaries, both within the organization and beyond, might influence the success of the program. By zooming out and looking at the influence of other interventions, policies, structures, patterns, and norms in the broader system, Suzanne is better able to strategically consider other values and perspectives and the interrelationships among each that may impact obesity rates in her community. In doing so, she can identify more powerful leverage points outside of the program that have the potential to facilitate and support changes in obesity. Leverage points are places within the system that can be tweaked in a way that supports greater impact. For example, are there actions Suzanne and her team might take that could increase the community's access to opportunities for physical activity? While some leverage points are within Suzanne's capacity to change, others will be beyond her control. However, it will still be useful to be aware of these as she plans for the program. Adopting a systems view won't change the boundaries of this program, but it will expand the boundaries of the evaluation. By recognizing the importance of the different perspectives and values of those outside the program and the interrelationships throughout the system, Suzanne can ensure that the evaluation is framed in a way that captures the key boundaries, diverse perspectives, and interrelationships that serve as important leverage points in the system. Of course, Suzanne's budget won't permit an evaluation of the entire system, but she can ensure that any evaluation she commissions will provide her with more strategic direction on how to effectively address obesity within her community. For example, in addition to recommendations for improving the program, the results of the evaluation might indicate opportunities for new partnerships or external policy change. If her community has poor walking and cycling infrastructure, where might she and her team advocate? Or who can they collaborate with to make changes? By asking these questions, Suzanne is finding that using a systems approach helps her focus on the broader issue of obesity in her community instead of a single program in her organization. She gains a better understanding of what external factors are influencing the program's success and can set more reasonable expectations of what it can accomplish. She's also learning what needs to change both within and outside of the program to better maximize her organization's effectiveness. Many now believe that a systems approach holds the most promise for addressing complex health problems like obesity, which is not only good for Suzanne, but good for everyone. Ek weet regtig nie wat dit vir ons beteken. Dit is waarom die slim ouens vanaand hier is. Maar ek dink dat wanneer ons na die geheel kyk en na hierdie verskillende onderdele in die geheel as net bakstene wat hierdie gebou opbou. En ons probeer die probleem aanspreek deur nie na hierdie onderdele te kyk. Dan lê daar 'n groter kans vir 'n volhoubare gemeente, volhoubare kerk wat befondsing betref. Die antwoord lê in die geheel en nie in die onderdele. Jy weet, ons vra hoe moet gemeentes befonds word? Dan gaan ons fokus op daai en daai en op daai. En dan dink ons nou is die probleem aangespreek. Die probleem aangespreek. Hierdie ratte is in mekaar geskakel en werk saam. Maar nou wat vir my nou baie mooi was van hierdie kort videoetjie, is die feit dat daar is 'n hefboomrat. Hierdie rat aan die buitekant dink ek noem hulle 'n ringrat. Daar's 'n ringrat, daar's 'n hefboomrat, daar's een rat in die kerk, een rat wat uiteindelik hierdie ander ratte laat draai. En dit lyk vir my ons moet in sisteemdenke by daai rat begin. Wat 'n rat sou julle sê is dit? Dis ons geloof. Dis eintlik nie eers ons geloof nie, dis God self. Nee. Dis wat ons leer uit die woord van God, ons uit gebed. Ons sit by die moderaam en Prof Nati van Wyk verwys, Andra, jy sal nou
die persoon se naam onthou, die Paul Visser. Wil jy nie gou dit vertel nie? Ja, Paul Visser is 'n Nederlandse vriend wat ek dink hier net voor 2009 in Suid-Afrika was om lesings aanbied. En HT het 'n artikel daaroor geskryf. Maar Paul Visser het aanvanklik in Den Haag gewerk. En nou weet julle dat daardie Nederlandse stede is maar baie gesekulariseerd en ongekerste. En hy het toe 'n gemeentetjie bymekaar gemaak en uiteraard moet hulle geweldig klem lê op 'n apologetiese wyse die evangelie te bring, want daai mense is baie keer geharde ateïste. En hy het vir die mense gesê, maar kom ons bid 2 minute 'n dag vir ons bediening, vir die gemeente. Elke dag 2 minute. Agterna, by sommiges opgeskuif nou meer minute 'n dag, maar hy is daar weg toe, is die gemeente 1500 sterk in Den Haag. En hy is nou in Amsterdam, sê Natie, met dieselfde besig. Met teetyd het Natie net vir my gesê, kyk, hierdie ouens weet van wat dit eintlik is om lyding te ervaar. In die sin, omdat hierdie ouens sulke geharde ateïste is en niks sommer net op eet nie, as soetgoed nie, moet jy nogal jou storie ken, jy moet nogal kan verwerping ervaar. En as die onderbou van die bediening is hierdie, kom ons sê 2 minute en langer gebed 'n dag vir die gemeente. Hoor julle, as ek nou daar ingegaan en ek moes nou begin werk in Den Haag, want ek nou al die meganiese goed gedoen wat ons ken. Ons het ampte gekies, ouderlinge en diakens, ons het begin met 'n pannekoek verkoping, klein begin van nie, met pannekoek verkoop. En dit het uitgebrei tot 'n bazaar en ons het geld gemaak en nog dienste van predikante ingekoop en ons het dit probeer bemark en plakate op die lamppale gesit oor hoe laat ons eredienste is. Hoor julle hierdie meganiese manier waarop ons dink. En wat doen Paul Visser? Hy bid. Dis daai hefboomrad wat ek dink hierdie video na verwys wat ons partykeer, juis omdat ons so spook om met die meganiese besig by verbygaan. En dit is as ons hierdie hefboomrad kan vind, wat die ander radde dalk weer begin sin maak. Wat kerkwees begin sin. Nou ek weet hierdie is nie 'n oplossing vir julle befondsingsmoeilikheid nie. Want om met hierdie rad te begin werk, gaan anders as 'n golfdag wat jy oor 2 maande kan reël en 'n 20.000 inkomste tot gevolg het, nie oor 2 maande 20.000 rand inkomste gee. Maar dit is die begin op die regte plek. Maar ek vra fyn luister. Nou goed, gaan ons dalk anders oor kerkwees en oor gemeente wees dink as ons eers stil word en begin bid en met die woord besig is, en by die vroeë kerk gaan leer. Noem dit wat jy wil. Wat gaan dan met kerkwees gebeur en met die behoeftes van gemeentes? Gaan ons gemeentes se behoeftes dan op dieselfde wees? Maar ons hele begroting kan dalk verander as ons daar begin. En wat gaan gebeur as ons vanuit die woord teruggaan na die stelsel toe? En dan die laaste paar goed. Dis 'n oop vraag, maar ons moet dit beantwoord want volhoubare antwoorde volg nadat ons die regte hefboomrad gebruik. So volhoubare antwoorde gaan nie kom deur nog 'n bazaar te lewe. En dit gaan vra na meer tyd en dit dink ek is lastig want baie mense het nie meer tyd. Maar dit gaan vra na tyd om die stelsel te verander. Dit gaan vra na leierskap. En ek weet nie of deel van hierdie program is Andrei dat ons 'n bietjie oor leierskap gaan praat nie, maar ek dink dit is baie belangrik. Nie autoritaire leierskap nie, deursigtige leierskap wat bereid is om moeilike vrae te vra, né? En wat 'n visie kan sien en 'n visie kan kommunikeer en dit gaan eerlike antwoorde vra oor die vraag of ons net institusioneel dink of nie. Oor toerusting van leiers en gemeenteleiers, want dit gaan veral vra dat ons stil word en luister na. Ja, dit is dalk eerder hier op hierdie vlak waar die antwoorde lê, sonder dat ek daarmee sê dit is maklike antwoorde. Hoe verder ons gevorder het vir die meganiese af, hoe moeiliker het dit eintlik geword, nie makliker. Wat sê die antwoord op die vraag oor befondsing lê meer op hierdie vlak. En die vraag is van gemeenteleiers die insig openbaar moet.
Daarmee Christus ek klaar, ek weet nie of julle nog iets wil sê. Ek gaan nie eers naaste by probeer om systems weer 'n keer te praat nie, dit sal afbreek doen aan jou aanbieding. Baie dankie, jy is baie beter as wat ek gehoor het en wat ek geweet het. En dit was 'n power, 'n kragtige aanbieding. Ek sluit graag aan by André. 'n Paar goed vir die ouderlinge hier. Die opname is beskikbaar. Ek dink nee, ek weet Colin was reg toe hy gesê die inligting is 'n bietjie baie. Maar is noodsaaklik. Daarmee dink ek nie hy sou enige van die inligting kon wegneem nie. Ons sou dit nodig gehad. So as u later kopie wil kry om in die gemeente te gebruik vir ouderlinge of 'n finansiële komitee, dit sal beskikbaar wees. Fanny, ek weet nie hoe vinnig is die kopieë hierna beskikbaar. As hulle vir my sê hulle soek dit, dan kan ek dit beskikbaar stel. Dit vat my normaalweg, dit vat my so 'n dag of wat om die goed te edit. Dan kan ek dit vir hulle beskikbaar stel op DVD deur die ADV kantoor, Ja. op Dropbox deur myself of Ek wil maar vra, baie dankie, hoe vinniger, want ek dink André het die ding raakgevat toe hy gesê het dis 'n kragtige aanbieding en ek het 'n idee hierdie ding kan gedagtes in die kerk kan dit losmaak, né? So baie dankie, Colin. Dit was 'n uitstekende ding en gelukkig kan ouens ver hier vanaand in klein gemeentetjies en vir wie dit nie moontlik is om vanaand hier te wees nie, kan nou die inligting bekom, kan saam met ons deel in die gebeure vanaand. Ek self sal baie graag die kopie wil kry om in ons gemeente nou te gebruik, want die ouens wat die goed moet hoor, kon nie vanaand hier wees nie. En ek dink dit sit 'n ander manier van dink aan die gang. Ons volgende tema sien ek en is nou toevallig in die lyn en na my mening nogal in die kol, soos wat die kommissie dit beplan. Dit is Jan Truter wat sou praat en hy skryf die artikel in die konteks vir verhoudings en spanbouprosesse. Nou al hierdie goed wat hanteer word hier by die gesprek met die Bybel verskyn in die kontekste, soos in 'n verwerkte tipe van 'n programmetjie wat ons weer kan gebruik. Nou hoekom ek dink hierdie ding oor verhoudings en spanbouprosesse is belangrik, is dit is 'n geweldige belangrike deel van die systeemdenke, né? Callahan, waarna jy verwys het, dit nou al 'n paar keer gesê dat daar's 5 goed wat mense motiveer. Net 2 goed motiveer sleutelleiers en 3 goed motiveer wat hy noem grassroots members. Nou die goed wat sleutelleiers motiveer is 'n commitment en uitdaging. In ander woorde, mense sou vir mense sê, jong, jy het belydenis van geloof afgelê, dit is jou verantwoordelikheid as 'n lidmaat, jy behoort dit en dit te doen en so aan meer. En dit motiveer regtig min mense. Die ander ding van commitment is, verbind jou aan hierdie ding en ons wil vorentoe gaan en selfs dit, sê hy, motiveer regtig min mense. Eintlik motiveer dit net sleutelleiers, mense wat daardie klein groepie. Die 3 goed het ons eintlik vanaand oor gepraat wat gewone mense motiveer. Jy het dit genoem. Wat het die ouens gemotiveer om 14 matrasse te gee? Empatie. Niks anders te nie. Wat maak dat ek my hand in my sak sit en iets doen? 'n Gemeente wat ontdek om 'n gesig, 'n mensegesig aan 'n projek te gee, kan eintlik maar al 100% reken, afhangende natuurlik wie die gesig is, dat daardie projek gaan die gewenste uitdruk. Die volgende ding is gemeenskap, community. En weet jy, ek wil nou nie sê ek kom baie in baie gemeentes nie, maar ek dink ek kom in meer gemeentes, omdat ouens nou vra, kom help 'n bietjie preek en doen dit en dat. By die meeste gemeentes, moet ek ongelukkig sê, stap jy in, en jy wonder of jy oortree. Jy wonder, daar's enkele gemeentes waar jy onmiddellik gasvry ontvang word, dadelik, en gegroet word, doodgewoon net gegroet word. Dis interessant as 'n vreemdeling by 'n plek kom, hoe mense wegkyk as jy oogkontak probeer maak. Doelbewus. Dit is asof daar 'n ingeboude vrees is. Maar wanneer mense oor daai ding kom en ek wil amper sê die klimaat skep van
hier is jy die welkomste wat jy in jou hele lewe op 'n plek sal wees, dan skep jy daai gees van gemeenskap, community. Nou jy's reg met die rad, die belangrike rad. Ek sou graag daarby wil byvoeg, maar jy het dit ook gedoen, die hele konsep van wandel in die woord. Want na my mening moet daar 'n paar goed gebeur met wandel in die woord. Eerstens, ons besig wees met die woord, en jy kry 'n klomp inligting, maar dan moet daar 'n tweede belangrike ding kom, en daai inligting moet jou tog vorm. En dan moet daar 'n derde ding gebeur, en dit moet jou omvorm, daai transformasie. As die transformasie nie plaasvind nie, help die inligting jou niks. En dieselfde moet met die wandel in die woord gebeur. Die wandel in die woord op sigself is niks werd nie, totdat die woord, of laat ons dat nou anders sê in jou taal van vanaand, God deur sy woord met jou besig raak, dat daai woord jou nie los nie. En dat daai woord so met jou werk, dat dit jou uiteindelik bring by 'n beslissing. En dan draai die rad. Dis die eintlike rad, en dis eintlik die hele beginsel van die Missio Dei, né? God wat besig is met sy kerk. Dis nie ons nie. Maar God werk, en daar's die ou hervormers reg, deur sy woord en deur sy gees. So die hele ding van gemeenskap, die transformasie van hierdie geloofsgemeenskap, na my mening, moet in baie gemeentes nog plaasvind in terme van om liggaam van Christus te wees wat intrek. Dis prakties, en ek amper nou 'n sterker woord gebruik, moeiliker om as vreemdeling in te kom. My broer bly nou seker 30 jaar in die Kaap. Hy word nog steeds gesien as 'n nieuwkomer. Hy sê dit vir my. Hy sê jy moet daar gebore wees om 'n Kaapenaar te wees, anders bly jy 'n inkomer. Goed, die derde ding wat mense sê hy motiveer, grassroots members, is redelikheid. Hy gebruik die woord reasonability. Nou wat sê redelikheid? Redelikheid sê ek is bereid om na jou te luister. Ek is bereid om jou storie te probeer verstaan. Ek is bereid om te verstaan, jy wil graag werk, wat jy nie geld om te gee nie. En ek gaan jou nie daarvoor verkwalik nie. Daai hele ding van hierdie drie goed, van redelikheid, gemeenskap en empatie, dink ek is iets wat die kerk sal moet ontdek in die proses. Dis glad nie volledig. Dis 'n klein deeltjie van hierdie hele proses van sisteemdenke. En dan die laaste ding wat ek sou wou sê is, broers, ek dink ons is op 'n nuwe studietydvak. En hierdie goed is beskikbaar op die internet. Die van julle wat Kindle het, maklik te lees, om boeke af te laai, vinnig te lees. Behalwe die boek waarna jy vanaand verwys het, is hierdie Pieter Senge, of hoe sy naam ook al uitgespreek word, is 'n bekende ou, wie se boeke beskikbaar is. En 'n mens moet dit lees en herlees, en dis die tipe goed wat ons op 'n kerkraadsvergadering met mekaar moet begin praat. Sê, hoe verstaan jy sisteemdenke? Hoe verstaan jy die implementering van sisteemdenke in ons gemeente? As ons dit nie gaan begin doen nie, gaan dit teorieë wees. En nou is ek jammer Wouter het geloop, en die laaste ding wat ek wil sê is iets wat Colin Hertzog hier sê, weet nie presies hoe spreek wees die joetjie se naam uit nie, wat nogal my kop oopgemaak het. Hy sê, ons het ongelukkig verkeerd geleer by die Grieke. Nou, met die Grieke bedoel hy nou eintlik daai hele ontwikkeling toe die ontstaan van die Nuwe Testament en die Griekse kultuur wat uiteindelik toe nou die hele wêreld half oorgeneem het. Die Grieke sê hy het 'n stelsel gehad van to think your way into a new way of acting. Hy sê ons wil eers 'n teorie ontwikkel. En dan as ons die teorie het, wil ons die teorie maak werk. Net om uit te vind dat die verandering in die postmoderne wêreld in terme van teorieë is so vinnig, dat môre is hierdie teorie verouderd. So teorieë gaan ons nie ver bring nie. Hy praat van die Hellenistiese manier van dink. To think your way into a new way of acting. Hy sê Jesus het anders gewerk en ons moet terugkeer daarna toe. Jesus het gesê op die Arameese manier to act your way into a new way of thinking. Luister die verskil. To think your way into a new way of acting is skep 'n teorie net om môre uit te vind hierdie teorie is nou verouderd. Maar to act your way into a new way of thinking beteken wat Kelly gesê het, gaan. Nou maar wat sê ek foute maak? Hy sê make excellent mistakes. Solank jy daai uit leer. Dan gaan jy uit die teorieë wat beskikbaar is sê, hier het ek 'n hulpmiddel, daar het ek 'n hulpmiddel, daar het ek 'n hulpmiddel.
En dit dink ek is 'n volgende stap wat die kerk noodwendig sal moet doen. Ons sal moet uit die blokke kom, niemand gaan dit vir ons doen. Ons sal moet begin, as jy dink hierdie goed is waar, soos van môre af, die mense beïnvloed om dit te doen, en om te kyk hoe die verandering dan uiteindelik plaasvind. En die wonderlike ding is, die gemeentes wat dit wel doen, kerke wat dit wel doen, sê, toe die goed begin gebeur.